Goeie middag hier by Zel's Daily Dish. Ek is nog steeds siek met bronchitis. Maar kom ek wys vir julle wat voer ek my familie. Want 'n mamma se werk hou nooit op nie. Ek het in hierdie pan 'n ui, pakkie mince. En hierby gooi ons sout, spices, currypoeier. Dan kan ek my smokkies oorbrand, borrie en braai dit 'n bietjie. Ekskuus, ek het vir julle lanklaas gepost, maar dit was 'n rowwe naweek, paar dae. Want sussie is siek, boetie is siek, mamma is siek. Lyk my ek het almal aangesteek in hierdie huis. En hierdie hoes wil net nie ophou hoes nie. As ek lê in die aand, dan voel dit of ek 'n long uit gaan hoes. Gisteraand se tamatie en eie. Ja, ek het sommer net pap en sous gemaak. Gisteraand ek het net nie vir julle video gevat nie. Want ek hoes so baie. Ek voel overall al klein bietjie beter, maar hierdie gehoesery sit my ore aan. 'n Blikkie gemengde groente. Water. En ek weet dit lyk soos baie water, maar daai water moet my aartappels gaar kook. En dan gaan ons net laat dit kook tot dit gaar is en dan maak ek net 'n soppoeier sousie en ek het rys in die microwave. So dis wat ons eet vandag, sommer net 'n vinnige curry en rys. Is nou die hele manier van curry maak nie, dis my manier. And there you have it. Hierdie gaan nou net kook tot die aartappels gaar is. En dan wys ek julle hoe lyk dit as dit klaar is. Sien julle nou weer. Ek wys gou vir julle hoe lyk ons kos vanaand. Lyk nie baie wonders nie, want soos in enige ander huis, shit happens. My kos het gebrand. To oblivions, maar ja, dit is wat ons het, dit is wat ons eet. En ons is geseënd. So ek het nie geld vir ander nie, ek kan nie ander maak nie. Op die stadium is ek so arm, ek kan nie eens brood bekostig nie. Maar nou ja, this is our daily life. Siek, snot, hoes, siek kinders, kos verbrand, vuil huis. Ek is seker daarvan dit gaan so in elkeen van ons huis een of ander tyd. But let me show you. Kyk maar verby die swart gebrande stukkies. Dis hoe dit lyk, curry en rys. En ja, there you have it. Be blessed, laat weet my wat julle eet, laat weet my hoe gaan dit by julle. Mag julle geseënde aandjie hê. Bye.